Jesus Christus. I'm leaning in the everlasting arms of the Lord. Die skrif sê so mooi, hy sê vertrou nie op mense nie, maar wees jou vertroue op die een wat die mag het om jou siel in die doodryk te maak. En dis vanmôre 'n voorreg om hier te wees en God lof, eer en aanbidding te kan bring vir dit wat hy vir ons gedoen het in die week, ons deurgedra het, gehelp het met gister se saak. Dit was, ek dank die Here, op die einde van die dag was dit 'n groot sukses en hier was baie meer mense as wat ons gedink het gaan wees, maar prys die Here, hy het gehelp, hy het deurgedra, elkeen wat bygedra het gister van my kant af. Ek het gister belang, maar weer eens baie dankie. Broertjie, oom Chris, tannie Ellen, baie dankie. Ons waardeer dit opreg uit ons harte uit. Broers en susters, ons wag, daar's binne 'n paar mense gaan laat wees, maar ons gaan so lank aan. Broer Dani het net gevra of vir hom verskoning maak. Hy pas vanmôre vir ouma op. Dat suster Sandra so 'n bietjie in die diens kan wees, ander dienste terwyl ouma by hulle is broer Dani weer hier, dan pas Sandra vir ouma op. Ons gaan vanmôre vir ouma intree. Die wil van die Here geskied. Ek het gisteraand 6:00 voor dit gisteraand beter gegaan. Ons hoop dit gaan net beter en beter. Kyk, alles is gelukkig in die Here se hand, Sandra. Maak nie saak wat ons as mens dink en bekommer. So ons bid vanaand vanmôre vir ouma dat die Here by haar stil staan en haar gaan versterk en krag gee volgens sy goddelike wil. Dis die belangrikste ding wat ons kan bid vanmôre is, Here, U wil. En dan tannie Ita Koetser, ons bid nou al 'n hele paar maande vir haar, is inderdaad vanmôre teater toe gejaag met 'n bloeiende maagseer. En dis net gebed wat haar gaan deurdra. Haar liggaam is nie sterk genoeg. Dit word so vir ons oorgedra. En ek vra vanmôre dat ons sal intree vir haar. Dat daar was nou op die teatertafel is, dat sy sal weet dat die teenwoordigheid van God se Gees by haar is. En haar sal deurdra. Ook weer sê ek, volgens God se goddelike wil. Amen. Maar ek weet dat die Here kan vanmôre die onmoontlike moontlik maak. Bid vir tannie Antjie, dat die Here by haar stil staan sal versterk, soos Ansie wat werk vandag. Ek het gister gesê en verseker haar, ons bid vir huurders, ons kyk rond, ons vra rond, en ons bid dat die Here vinnig vir hulle huurders gaan stuur vir hulle woonstelletjie, want sonder dit is dit amper onmoontlik om die punte bymekaar te bring. Weet die Here gaan vir hulle ook deurbreek. Ons bid vir JP, dat die Here by hom gaan stil staan en vir hom gaan voorsien op 'n bonatuurlike wyse. Die Rita het 'n versoek wat by die Here bekend is. Ons weet dat die Here gaan deurbreek, sy sal kom getuig dan Boeter kan julle net so versoek wat by die Here bekend is, ons bly bid. Ons weet dat die Here gaan ook deurbreek op sy bonatuurlike manier. Oom Kobus en tannie Marie Vosloot, ons ook vanmôre voorvra dat die Here by hulle gaan stil staan. Die griep het hulle ook maar weet, hulle voel nie lekker nie, daar's ander situasies dat die Here vir hulle sal voorsien. En deurweek, ek is bly om te sien Suster Rina is vanmôre hier. Prys die naam van die Here. Sy was baie siek gewees, maar die Here het haar deurgedra en ons is dankbaar. Sy is vanmôre hier saam met ons en dan is daar 'n versoek wat by die Here bekend is van my kant af waaroor ek 'n geruime tyd nou bid en ek vra dat die Here, as dit sy wil is ook, vir ons sal deurbreek op 'n bonatuurlike manier. En dan as ons gaan bid, gaan ons ernstig vir die mensgesin intree. Terwyl ek in afsondering is, toe sê die Here, ek moet dit vanmôre vir die gemeente vra. Hy gaan 'n geweldige aanslag op die mensgesin afsny. Maar hy sal getuig dat die Here is in beheer. Amen.
dank die Here dat ons oor hierdie dinge kan bid. En ons vra so ons bid by die Here vir almal. Ek wil nie almal se name noem nie, maar almal, selfs die wat daar ver bly, die kinders almal ingesluit. Môre ons 'n kosbare hand sal sit en dat ons sal getuig dat dankie Vader vir u Heilige Gees wat vir ons vanmôre kan waarsku. En as ek bly of vir Essie vanmôre saam met ons te hê in die koue Potch. Hy was so rukkie nou in die warm Noord-Kaap, maar hy is vanmôre terug in Potch. Welkom Essie, mag die Here jou ook ryklik seën. En dan broer Loukie Roodman, nou oom daar, welkom, mag die Here oom vanmôre seën. Glo die Here het afspraak ook. Hy weet hoekom ons oom vanmôre hier. En dan Caroline hoef ek nie eens meer te verwelkom nie. Sy is deel van die familie. Maar ons is op bly, sy is veilig terug in Potch. Johannes op die oomblik proef hy julle entjie van hier af. Ons bid dat die Here hom op bewaar, beskerm en dat hy ook sal veilig terugkeer Potch toe. Prys die naam van die Here. Terwyl ons so staan, gaan ek vanmôre vir broer Jaco vra. Ons op te dra in die troonsale van die Here dat ons vanmôre sy naam sal groot maak. Nie vir 'n mens nie, maar tot eer en verheerliking van sy naam. Amen, broer Jaco. Dierbare Here Jesus, wat 'n groot voorreg vanmôre om in die huis van die Here te kan wees, Here. Saam met broers en susters, u naam te kom groot maak, Here. Want u het wonders gedoen, Here. U doen elke dag vir ons wonders, Here. Here, en by ons vanmôre luister na wat pastoor vir ons afkondig, Here. Hoor ons van mense wat siek is, Here Jesus. Mense wat verkeerde posisie waar hulle nie nou wil wees nie, Here Jesus. Here, wil ons vanmôre vir hulle intree, Here. Wil ons ook vir Sis Sandra se moedertjie intree vanmôre, Here. Dat die wel gestil staan asseblief, Here. En nie die oggenduur haar sal aanraak, Here. Broer Dani wat daar saam met haar is, Here Jesus. Here, vul hom vanmôre, Here. Asseblief vanmôre vir hulle twee, Here, 'n spesiale oggend sal wees, Here Jesus. Here, gaan saam met ons in hierdie diens, Here. Here, ons gaan die naam groot maak, Here. Ons loof U, Here, ons dien die Here, want U is vir ons 'n wonderbare groot God, Here. Here, ons buig voor U neer, Here. U is ons al en al, Here Jesus. Here, vanmôre dink ons, Here, aan die kruis, Here. Here, en ons kan alles na die kruis neem vanmôre, Here Jesus. Ons kan alles neerlê vanmôre, Here. En ons weet, ons Vader hoor ons gebede vanmôre, Here. Dit is waar, Here. Gaan saam met ons in hierdie diens vanmôre, Here. Yes, Seën ons Lord. predikant, Here, die woord wat hy vanmôre vir ons gaan bring, Here Jesus. Here, dat dit tot ons hart gestig sal wees, Here. Ons sê vir die Ons dankie. dank U, ons loof U, Here Jesus. Dankie, Here. Jesus se naam. Amen, amen, amen. Prys die Here. Dankie my broer Jaco, die Here seën my broer. Nou, is jy lus om die Here te dien? Amen. Amen. Here. Dan kan ons hierdie boodskap vanmôre uit, tell it to the weary, tell it to the strong. Morning, noon and evening as we travel on.
dank die Here dat ons vanmôre geloof in hom kan hê. Prys die naam van die Here. Daar's 'n wonderlike woordjie wat sê dat maak my los. Here Jesus, maak my los van die bande van die wêreld en die mens. Broer en suster, terwyl ek hierdie woordjie vanmôre neerskryf, sê ek dis die grootste gebed wat die kind van die Here vandag kan bid. Maar dit is so maklik om vasgevang te word al dien jy die Here in dit wat om jou aangaan. En as jy sien, dan is jy ingetrek deur dit. En die oomblik as jy ingetrek word deur dit, dan raak jy partykeer negatief, of jy sien dinge nie in die regte perspektief nie. Ek wil vanmôre sê, Here, maak my los, laat my oë en my gedagtes gefestig is op U. En dan kan jy die ander gedeelte bid en sê, Here, kom aan ons. Maar nie een nie, met die trompetgeklank in die hemel. Amen. Prys Here, broeder, kom ons sing dit. Here Jesus, maak my los. vasgemaak aan sy genade troon. Dan kan ons ten slotte hierdie koortjie saam sing. Die Here is my held. Niks sal my oorweldig. Die Here is my held.
saggies speel. Staan net vir 'n oomblik. En kyk net na jou lewe. Dan sê ek eers vanmôre om te sê, ek wil my hand in die lug steek. Want so diep het hy my uitgehaal. Toe alles wanhoopig was, toe red Jesus my. As dit van 'n mens afhang het, was ek seker verwerp. Maar sy liefde het my uitgehaal. Die salwing van die Here is hier. En ek wil hê ons moet vanmôre nog een keer hierdie so baie diep asem met 'n dankbare hart sing. Die Here het my uitgehaal. En ek vertrou dat U my staande gaan hou tot aan die einde. Prys die naam van die Here. Halleluja, dankie my broer en suster. U kan sit plek neem. Ek wil net vir 'n oomblik vra as ek kom. Wat jou nie, ou jy is besig. Of aan jy wil net vir my kyk of jy het nog oop. Broer en suster, ek wil vanmôre 'n paar oomblikke met die gesels oor 'n baie diep onderwerp. En dit is nog steeds om by die wil van die Here uit te kom. Is daar soveel dinge wat moet gebeur? En op die plek te kry waar ek sy volmaakte stem kan hoor. Ek wil weer vanmôre vra wat ek dink die laaste 3 Sondae gevra het, is maak jou gedagtes oop. Vergeet dit wat jy al tot vanmôre gehoor het, jou teologiese oortuiginge en want hierdie weet ek vir 'n feit het ek van God ontvang. Nou die vraag wat ek vanmôre aan u wil stel is 'n retoriese vraag. So dit beteken ek soek nie by u antwoord. Dis antwoord wat u vir God moet gee. Gelukkig weet hy al reeds. So ons kan nie om 'n rad voor die oë draai nie. Glo u werklik die skrif, die boodskappe en die profesies wat van tyd tot tyd hieruit gaan. Nou kan jy vir my sê, joh, prediker, hoe vra u so 'n vraag vanmôre? Maar die Here praat nou al 'n rukkie met my oor dit en ek wil die stelling maak, as ek en u as kind van God werklik in dit glo, dan moes daar al drastiese veranderinge in mense se lewens tot stand gekom het. Die enigste rede waarom iets nie plaasvind volgens die skrif nie, is ongeloof. En persentasie moet nie eens daarna gekoppel wees, dit of nou 1% is, 30% is of 50%, dit maak nie saak nie. Daai 1% kan maak dat jy nie die volheid van God se beloftes kan verstaan. En die Here praat hierdie week met my en dis nou die
derde boodskap wat ek uit hierdie stukkie uit gaan bring. Gister het die Here dit vir my op 'n ander manier weer oopgemaak. In Lukas 7 vers 36 tot 40. Een van die fariseërs het hom genooi om by hom te eet. En hy het in die huis van die fariseërs gekom en aan tafel gegaan. En toe 'n vrou in die stad, wat 'n sondares was, verneem het, dat hy in die fariseërshuis aan tafel was, het sy 'n albasterfles met salf gebring, agter sy voete gaan staan en geweet, en het sy voete begin nat maak met haar trane, en hulle afgedroog met die hare van haar hoof, en sy voete gesoen en met salf gesalf. My kernvers vanmôre, toe die fariseer wat hom genooi het dit sien, sê hy by homself, as hy 'n profeet was, sou hy geweet het wie en watter soort vrou dit was wat hom aangeraak het, want sy is 'n sondares. As hy maar net geweet het wie dit is wat hom aanraak. Wil vanmôre vir 'n skrif lees na aanleiding van dit wat ek nou net gevra het oor waarom kan dit wees en kan die stelling gemaak word dat ek breek nie deur nie omdat ek nie heeltemal glo nie. Lukas 18:8 Ek sê vir julle dat hy gou aan hulle reg sal doen. Maar as die Seun van die mens kom, sal hy wel geloof op die aarde vind. Hy praat van sy wederkoms. En hy het dit ook met die oog op sommige van hulle wat om hulle self vertrou dat hulle regverdig is en die ander verag, hierdie gelykenis vertel. En Chris, as oom kan oom dit opsit, ek het dit na die tyd bygesit, maar vers 10. 2 manne het na die tempel opgegaan om te bid. Die ene fariseer en die ander 'n tollenaar. Die fariseer het gaan staan en by homself so gebid. O God, ek dank U dat ek nie soos die ander mense is nie. Rowers, onregverdiges, egbrekers of ook soos hierdie tollenaar nie. Ek vas 2 keer 'n week. Ek gee tiendes van alles wat ek kry. En die tollenaar het ver weggestaan en wou selfs nie eers sy oë na die hemel ophef nie, maar hy het sy bors geslaan en gesê, o God, wees my as sondaar barmhartig. En Jesus sê vir sy disippels, ek sê vir julle, hierdie laaste een het geregverdig na sy huis gegaan eerder as die eerste, want elkeen wat homself verhoog sal verneder word, en hy wat homself verneder sal verhoog word. Hierdie laaste skrif was 3 weke terug in die boodskap, en verlede week toe ek praat oor die dien van God, bedien, diens aan God, toe die skrif weer opgekom en toe ek afsonder vanmôre baie vroeg en die skrif by mekaar sit, toe kom dit weer op. So duidelik wat die Heilige Gees van my iets sê. Christus gestalte
boodskap wil gee. Dit is al baie genoem, baie oor gepraat. Maar broer en suster, vanmôre moet u self op die weegskale van God sit en sê, uit watter oogpunt kyk ek na my medemens? Ons het 3 gevalle nou gelees. Waar daar deur iemand na 'n ander mens gekyk word en onmiddellik die oordeel gevel het. Want sien ek kyk met my menslike gedagte. Ek kyk met die bietjie informasie wat ek tot my beskikking het op daardie oomblik. Ek het geensins die hele perspektief van 'n saak nie. Maar ek wil 'n oordeel val. Niemand het werklik geweet wat was hierdie vrou se bedoeling dat sy na 'n fariseërshuis toe gaan. Ek het verlede week gesê, miskien het sy besef, this is my last chance. Dit maak nie saak of dit was en ons het 200 jaar daarna nog gelewe het nie. Al oordryf ek nou die jare so bietjie. Die feit is, sy besef, ek wil by Jesus uitkom. En as ek by hom uitkom, wil ek hom dien. Ek lees vir u Lukas 16 vanaf vers 23 tot 31. Ag, daar was serebenda wat jou daai. En die ryk man het ook gesterwe en is begrawe. En toe hy die doderyk sy oë ophef, terwyl hy in smarte was, sien hy Abraham van ver af en Lazarus aan sy boesem. En hy roep en hy sê, Vader Abraham, wees my barmhartig en stuur vir Lazarus dat hy die punt van sy vinger in water kan insteek en my tong verkoel, want ek ly smarte in hierdie vlam. Maar Abraham antwoord hom, kind, onthou jy jou goeie dinge in jou lewe ontvang het, en so ook het Lazarus die slegte. Nou word hy getroos, maar jy ly smarte. En by dit alles is daar tussen ons en julle 'n groot kloof gevestig, sodat die wat hier vandaan wil oorgaan na julle nie kan nie, want die wat daar is nie na ons kan oorkom nie. En hy sê, ek bid u dan Vader, om hom na my vader se huis te stuur. Want ek het 5 broers om hulle dringend te waarsku, sodat hulle ook nie in hierdie plek van pyniging kom nie. Toe sê Abraham vir hom, hulle het na Moses en die profete, hulle het Moses en die profete, laat hulle na die luister. Maar hy antwoord, nee Vader Abraham, as iemand uit die dode na hulle gaan, sal hulle bekeer. Maar hy sê vir hom, as hulle na Moses en die profete nie luister nie, sal hulle nie oortuig word nie, al sou iemand ook uit die dood uit opstaan. Hierdie gedagte slaan vanmôre in my binneste vas. Broer en suster, dank God vanmôre vir die wonderlike liefde wat sy seun aan ons openbaar. Die skrif aanhaal wat oom Michael ook aangehaal het 2 weke terug, Lukas 19:10, want die seun van die mens het gekom om te soek om te soek en te red die wat verlore was. Dank Jesus vir sy liefde.
Dank hom vir sy genade. Dank hom dat hy empatie en simpatie gehad het. Dankie dat hy vandag nog omgee vir u en vir my. Dankie dat hy na elkeen van ons kyk. Weet jy, ek wil vanmôre vir u sê, dankie dat hy my foute oorsien en ten spyte van my foute nog steeds lief bly vir my met die doel, my kind, ek gaan die Gees stuur om jou te leer te lei en oortuig. Jesus' love can never fail. Maar net in hierdie wat ek gelees het, is daar iets wat sterk uitstaan. En ek praat vanmôre met die kerk. Want elke oordeel wat hier gevel was deur die kerk. Die fariseer was vergeleer. Hy het die skrifgeleerdes aan sy sy gehad. Hulle het geweet waarom het gaan. Die rykdom man, as jy gaan verder studies doen en sy lewe gaan naslaan, het hy ook wet van Moses onderhou. Hy was onder dit, hy was 'n Jood onder die gesag van God se wet. Ons ken die geskiedenis. Ek gaan nie vanmôre daarin gaan nie. Maar daar vanmôre uitroepe in my binneste, wat in vers 31 van Lukas 16 'n vraag in my laat ontstaan het, waar ek in hierdie week met die Here baie ernstig gepraat het daaroor, en vir die Heilige Gees absolute wysheid en insig gevra het. Ons het die skrif wat deur die Heilige Gees ingegee is. Ons het vanmôre die weg, die waarheid en die lewe, Jesus Christus, ons verlosser, ons saligmaker en ons redder. Ons het vanmôre alles, elkeen wat vanmôre vir my sê, ek is gered, het alles tot sy beskikking om 'n sukses van my geestelike lewe te maak. Amen. Johannes 4 vers 11 sit Jesus by 'n put. Die vrou sê vir hom, Here, eet nie 'n skepting nie. Die put is diep. Waarvandaan kry u dan die lewende water? U is tog nie groter as ons vader Jakob, wat die put aan ons gegee het en self daaruit gedrink het, en sy seun en sy vee. Jesus antwoord haar en sê vir haar, elkeen wat van hierdie water drink, sal weer dors kry. Maar elkeen wat drink van die water wat ek hom sal gee, sal in ewigheid nooit dors kry nie, maar die water wat ek hom sal gee, sal hom in 'n fontein van water laat opspring tot in die ewige lewe. Sien, hier is weer 'n vorm van 'n opinievorm, voordat sy weet met wie sy praat. Sy het onmiddellik aangeneem, man, jy het nie eens 'n skepting nie. Tweedens, jy's 'n Jood, ek mag nie eens met jou praat nie. Want die Samaritane en die Jode het nie gemeng nie. Onmiddellik was daar van haar kant af weer 'n punt van, kom ek verdedig. Maar die wonderlikste is, hoekom ek hierdie skrif aanhaal. Want toe Jesus sy mond oopmaak, toe vind daar 'n kardinale omkeer in haar lewe plaas en sy besef, want hy verduidelik nie vir hy is die Here nie.
Hy sê, en die vrou sê vir hom, Here, gee my daardie water, sodat ek nie dors kry en hier hoef te kom skep nie. Die oomblik toe Jesus homself openbaar, toe's daar 'n verandering in haar. Toe's haar ou lewe verby. Want sy het hom ingehardloop en gaan sê, kom kyk, ek het hom gevind, wat gekom het om vir ons die verlossing te gee. As ons teruggaan na die teksgedeelte toe wat ek gelees het, en daar so ander boodskappe daar vandaan kom is, Jesus het nie na haar foute gekyk nie. Inteendeel, hy was straf vir Petrus. En hy bedien haar, nadat sy hom bedien het. Broer en suster, of vanmôre baie ernstig met die kerk praat, om in die wil van God te kom, moet ek in God bly. Dit is maklik om vanmôre te sê, ek soek U wil. Ek wil doen wat U my sê. Ek wil so en ek wil so en ek wil so. Pragtig. Maar weet jy, Jesus kyk uit die hemel uit vanmôre met 'n ander oog na ons. En hy weet presies waardeur ons gaan, want hy het die vorm van 'n mens aangeneem, en hy het tussen mense gewoon, en hy is deur die duiwel versoek vir 'n 40 dae lange periode, waarvan maar net 3 opgeteken is in die Bybel, maar hy was dagliks versoek. Hy het elke versoeking weerstaan, hy het alles deurgegaan, sodat u en ek vanmôre die oorwinning kan hê in Jesus Christus, ons verlosser en saligmaker. Matteus 7:1. Moenie oordeel nie, sodat julle nie geoordeel word nie. Want met die oordeel waarmee julle oordeel, sal julle geoordeel word. En met die maat waarmee julle meet, sal weer vir julle gemeet word. Ons het dit gelees in Lukas 16. Sien, die jongman het gesê, laat die honde sy swere lek. Hy moet aangaan. Draai hom ongeluk. En Christus sê vir hom, Vader Abraham sê vir hom, onthou jy die goeie wat jy gehad het? Nou gaan ek dit in my eie woorde stel. Jammer vir jou, maar nou is dit sy beurt. Met watter bedoeling en passie dien ek vanmôre die Here? Glo ek werklik vanmôre die skrif? Glo ek werklik vanmôre die profete? Met een spesifieke mens of net hierdie genootskap of ons hierdie gemeente nie. Ek praat met die kerk. Want daar buite is daar baie mense wat hierdie gaan sien na ons hieruit is. Loop ek rond met my idee, my opinie, en ek sê wat ek wil, waar ek wil en hoe ek wil. Maar broer en suster, die realiteit is, elke woord wat ek op hierdie aarde spreek, word in die hemel opgeteken, en sê die skrif gaan ek daar volgens geoordeel word.
Want dit is net Christus wat oordeel. Die skrif sê dat God het die oordeel van hom al weggevat en hy het dit vir Christus gegee. Om vanmôre nederig te wees en te dien en eerder seker te maak van wat gaan werklik aan voordat ek iets sê. Kom ek haal gou hierdie verhaaltjie aan wat ek gelees het in die week en dit was nogal 'n bevestiging op hierdie. In 'n sekere dorpie sit daar 'n boemelaar buite 'n winkel. En almal wat na hom afkyk, kyk met afguns op hom neer. Dis 'n ware verhaal. En uiteindelik kom daar 'n dame na hom toe gestap wat wel geklee en sy sê vir hom, kan ek vir jou iets koop om te eet? En hy is toe nou bang vir die verwerping. Of miskien word hy om die bos gelei en hy sê, los my net uit. Los my net uit. Lang storie kort te maak, terwyl hulle besig is, kom daar 'n geval waar iemand baie ernstig beseer is. En 'n man kom nader gehardloop en hy sê vir hom, ek weet wie jy is. Net jy kan hierdie man se lewe red. Hy sê, nee, ek wil nie. Hy sê, asseblief, ek is ook 'n dokter, maar ek kan nie. Net jy kan hierdie man se lewe red. En die boemelaar val op sy knieë. En hy steek sy hand in die lug. En hy sê, God, wees my genadig en help my vanmôre dat ek kan doen wat ek moet. En hy red die man se lewe. Want toe sy 'n vergevorderde spesialis wat die lewe ook hou gegee het en net die kans gesien het om aan te gaan nie. En almal stap by hom verby met afguns, nyd en wil hom nie help nie. Terwyl daar iemand sit wat iemand se lewe gered het. En dank God, toe red die Here weer sy lewe ook. En hy begin weer praktiseer. Sien, ons kan nie vanmôre by situasies en mense en dinge verbystap en net sê wat ek wil en doen wat ek wil as ek nie die hele storie ken nie. Nou, Paul sê dat ek haas my. Vanmôre is 'n oproep na baie mense reg deur die land tot oor see. Broer en suster, dis ernstig vanmôre. Romeine 2:3. En meen jy, o mens, wat hulle oordeel wat sulke dinge doen en dit self doen, dat jy die oordeel van God sal ontvlug? Of verag jy die rykdom van sy goedertierenheid en die verdraagsaamheid en die langmoedigheid, omdat jy nie besef dat die goedertierenheid van God jou tot bekering wil lei nie? Maar ooreenkomstig jou verhardheid en onbekeerlike hart vergader jy vir jou toorn as 'n skat, en die dag van die toorn en die openbaring van die regverdige oordeel van God, wat elkeen sal vergeld na sy werke. Aan die wat deur volharding en goeie werke heerlikheid, eer en onverganklikheid soek, die ewige lewe.
maar aan die wat eiesinnig en aan die waarheid ongehoorsaam, maar aan die ongeregtigheid gehoorsaam het is, grimmigheid en toorn. Weer praat die apostel nie hier met die sondaar daar buite nie. Hy skryf die brief van die Romeine. Een van die grootste kerke wat aan hom tot stand gekom het. Ek wil vanmôre vir u sê, broer en suster, om te sê ek is bekeerd, beteken ek is in elke aspek van my lewe bekeerd. Ek het omgedraai. Ek hou my nie meer op met die tipe dinge wat my gees kan skade doen nie. Ek is besig met ewigheidswaarde dinge. Ek is besig met die koning van die eeue, die onsienlike, die onverderflike, die alleenwyse God, aan wie toe kom die lof, die eer, die aanbidding. Ek kan vanmôre mense hier op die aarde kil en 'n verkeerde indruk skep en by hulle verbygeloop met net so 'n groot glimlag op my gesig, maar ek wil vanmôre vir jou sê, God ken jou harte, hy toets jou niere en maak nie saak waar ek vanmôre probeer wegkruip nie, hy is vanmôre vir ons en nou sien ons so deursigtig soos glas vir wie en wat ons vanmôre is. Don't judge somebody if you never walked in his shoes. En dan kan jy, is dit nie my plek om dit te doen nie, want net oordeel kom net God toe. Ek het in hierdie week vir talle mense gesê, al wat jy moet doen, is spreek net die seën uit. Moenie betrokke raak nie, spreek net die seën uit. Spreek die seën uit. As iemand by jou wil kom en jy wil spreek die seën, jammer, spreek die seën uit. Van daai oomblik wat jy jou oopmaak vir dit, skryf Jakobus 3 vers 1. Moenie baie leermeesters wees nie, my broeders, omdat julle weet dat ons 'n groter oordeel sal ontvang of ondergaan. Hier is 'n baie ernstige skrif vanmôre vir elke prediker. Maar is ook 'n baie ernstige boodskap vir elkeen wat heeltyd wil leer. Weet jy, daar's een wat leer, lei en oortuig, is die Heilige Gees. En jy kry dit op een manier as jy nie weet hoe nie is. Op jou knie. Amen. Terug te staan en te sê, Here, nou weet ek nie, maar U weet. Amen. Wat ek wil vanmôre vir die kerk sê, as jy vanmôre sê, nee, ek is nie deel van hierdie nie, seker eers nie wat ek kan sê. Ons almal struikel dikwels. As iemand in woorde nie struikel nie, is hy 'n volmaakte man en ook in staat om die hele liggaam in toon te hou. En Jesus gaan dan, apostel Jakobus gaan dan aan en hy verduidelik van die tong. Soos 'n klein roer wat 'n groot skip bestuur. Soos 'n klein vuurtjie wat 'n groot hoop hout aan die brand kan steek. En broer en suster, alles sulke situasies begin by om my opinie te vorm van iets of iemand of 'n gebeurtenis en dan te oordeel. Ek het in hierdie week vir 2 mense gesê en ek
gaan dit vanmôre ook sê. Ek sê dit in liefde en in nederigheid. Want die Here ken my hart vanmôre, ek staan voor hom ook so deursigtig soos glas. Come talk to me, not about me. Want ek val onder daai laaste stukkie van Jakobus 3:2 ook. Ek kan geen manier, en ek vat nou net 'n voorbeeld vanmôre as ek hulle name noem. Ek kan geen manier broer Duif se probleem wat hy het by broer Jaco oplos nie, deur broer Jaco te praat nie. Maar as broer Duif vir my sê en ek met hom, dan kan ons mekaar bid. Dieselfde met elkeen van die broer Etienne. Ons kan vanavond môre mekaar se name noem. Dan kan ons 'n situasie aanspreek. Maar as ek buite toe hardloop en dan gaan sê hoor ek het 'n probleem met die of met daai of met dit of hoe dit gebeur of daai gebeur en die gebeur en dit gebeur en dit gebeur, maar behalwe met die een wat ek kan regstel, gaan ons met die probleem sit tot 'n lente van daai. Christus gestalte, Christus bediening. Hy het nie een keer verwerp nie. Hy het nie een keer weggestoot nie. Hy het nie een keer gesê, jy is nie goed genoeg nie. Hy het die melaatse aangeraak, wat verwerp was, tot buitekant die stad om dood te gaan. Hy het uitgereik na elke stam, volk, taal en nasie. Nou kyk my sê, nee, hy was net in Jerusalem. Nee, hy as persoon was net in Jerusalem. Maar daarna het hy ons die opdrag gegee, gaan die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. En Openbaring skryf Johannes en ek het voor hom 'n ontelbare skare gesien van elke stam, volk, taal en nasie. Maak nie saak, broer en suster, en ek gaan sluit, moet ek af my speel. Maak nie saak wat se foute iemand anders maak nie. Ek wil vir u sê vanmôre, is dit as ek werklik vanmôre sê ek het by Christus uitgekom en ek is sy instrument, my plig om daai persoon te dien en om te help. Al vat dit wat. Dis nie vir my om te besluit, dis te laat. Dis nie vir my om uit te spreek, daai ou sal nooit regkom nie. Christus het ons geroep om te doen wat ons kan, sodat die wêreld van sy wonderlike verlossingsboodskap kan hoor. Nou wil ek vra, weer eens, kom die skrif by my op, hoe kan ek sê ek het God lief, wat ek nie eers sien nie, maar my broer vir wie ek sien, het ek nie lief nie. Dan kom dit alles weer neer vanmôre op, die liefde bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Ek dank die Here vanmôre vir sy genade. Dank die Here vanmôre dat ek weet hy gee om vir ons. Hy het ons lief. En dit is sy wil dat elkeen van ons wat hier sit en daar buite is, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Ek het dit verlede week gesê, ek het nou gesê. Ek gaan dit nou sê, ek het dit gister ook gesê, volsaam. Die gevaarlikste
situasie wat die Here my gewys het in die laaste 3 weke om in te wees, is om te dink, ek is reg op my pad hemel toe. In Engels kan ek dit weer staan, I'm okay. It's grace and grace alone. Sy genade, kan ons dan saam Paulus sê, dis vir my genade. Ek het afgelewer wat die Heilige Gees baie swaar op my hart gekry. En alles hierdie wat ek nou genoem het, sal nie moontlik in die volgende week of 3 of 4 of 5 nog hoor. Ek weet nie, miskien 'n bid hier. Elkeen van hierdie gevalle het die persoon wat geoordeel was as oorwinnaar uitgestap, vry, vergewe en deur God benader. Hoeveel van die mens van die kerk is vanmôre skuldig aan dit? Ek is nie vanmôre besig met myself nie. Ek is besig met God. Dan jy het dit almal al gesien op internet, die prentjie wat sê, ja, we do our best to prepare for every day. But what about preparing for eternity? And this is about preparing for eternity. Mag die Here ons help. En as jy vanmôre, ek het vanmôre baie langer aangegaan het. Ek wil vanmôre u uitnooi, as u saam met my wil sê, en ek gaan dit een keer vra. Ek soek Christus gestalte en Christus bediening. Here, om te skaaf is nie lekker nie. Glo my, dis nie lekker nie. Daar skryf sê die lote wat nie vrug dra nie, knip hy uit sodat die lote vrug kan dra. Ons is lote, hy is wynstok. En hier en daar gaan hy ons moet trim, en gaan hy ons moet sny, en gaan hy ons moet verander. Ons het teruggaan met dat kom, sodat ons kan besef, om te kom na sy ewige bloed. It's not always the devil. Dit is ons eie keuses, wat ons baie daar kry. Waar hy dan sê, nee, is reg, gaan hierdie druk gaan. Uiteindelik gaan jy ook roep, Here, wees my genadig, soos die sondaar geroep het in die tempel. Here, wees my as mens nie genadig. As daar iemand is wat vanmôre saam met my wil bid, dan is dit 'n ernstige gebed in my hart. Here, help my om te waak teen die dieper. Help my om die gestalte te kry. Help my om te wees soos Jesus. En ek net een keer vra, staan op die voete saam. Almal staan. Vra, steek jou hande in die lug. And just touch the hem of his garment. Just touch the hem of his garment. He's here. Hy is so lief vir u. Hy is so lief vir u. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, verduif ons in die gebed asseblief. Goeie my Vader, terwyl ek na die woord luister, besef ek dat u vir ons 'n goeie maat afgeneem het. En Here, soms kom daar teëspoed op ons pad. En ek besef in my gees opnuut dat
ons ly gebrek in die Gees. Want ons is baie maal in die plek waar ons moet wees. Ons luister nie na die stem, soos ons moet. En Here, dis wanneer U die rivierklip skuur en skaaf tot hy glad word. Wat ons rebelleer en terugstaan en sê, Here, nie nog nie. Maar Here, is ons eie fout, is ons eie skuld dat ons soms beland in posisies waar ons nie wil wees nie. Want ek weet, U is die goeie Vader. Amen. Wat net vir ons die goeie deel wil gee. Maar ek weet, U bring ook tigtiging oor ons. En ons nie luister. En Here, bewaar ons mense hart, dat ons nie die blaam sal skuif na ander toe nie. Maar dat ons sal luister na die woord. Dat ons sal luister na die stem, Here, en aanvaar dat die tigtiging in ons toekom, wanneer dit nodig is. Here, bewaar ons dat ons nie ons verhard nie. Dat U nie nodig het met boom te buig nie, Asseblief. maar dat ons neer sal kom en sê, Here, ons alles op die altaar. Het is so maklik om onsself te regverdig, so maklik om alles te skuif na 'n ander kant toe en sê, die is nie vir my nie. Maar Here, die tafel is gedek. Hierdie tafel voorberei. En Here, ons aanvaar dit wat U gebring het. En ons mense hart, Here, dat ons moet verander. Elkeen van ons, Here. Here, help ons, wees ons genadig. Lei ons deur die kosbare Heilige Gees. Asseblief. En deur die engele wat by ons is en gaande ons opdrag het om ons te lei en te beskerm. Here, dat hulle elke dag met ons sal wees. Here, die kwade lê en loer, wag vir ons. Maar ons weer is net genade op genade. En die bloed van Jesus wat ons verhou. Wees so met ons bid is Christus Jesus. Amen. Daar waar U nou staan, kan U net sê, Here, bly dit ook nou gebid. Dankie dat U my vanmôre vergewe. En weet jy die goeie nuus van vanmôre af dink God nooit weer. Dit is weg. En is onder die bloed. En niemand mag het ooit weer op. That's His love. En hoe kry ek dit? Baie maklik. Kom ons sing in die koortjie 2 keer saam. Only believe. Only believe. All things are possible. If I only believe. Suster, U kan sit plek neem. Ek wil net gou al die amptelike dingetjies afhandel voordat ons oorgaan na 'n baie groot dag vir James en Walbert. Prys die naam van die Here. As die Here ons spaar, is daar vanaand 5:00 diens. En ek wil net hoor as enige iemand onder 100 wat bo 100 bedoel.
Die jeug gaan vanaand vir ons bedien, ek gaan hulle bystaan, hulle leer. Sander gaan ons die woord bedien. Kom ons ondersteun hom. Weet jy, ons almal het ergens begin. En as jy nie begin, jy gaan nie nooit kom waar God jou wil hê. So vanaand 5:00 kom ons jong mense ondersteun, ons gaan kerk toe, as die Heilige Gees oorneem, maar nie my oor. Ons gaan nie gebonde wees aan dit. Ons gaan doen wat die Gees van God ons sê. Dan Woensdag aand 1900 uur is daar biduur met 'n voete was. En dan vra ek ook nie wat kan asseblief om te vas ook. Eerskomende Woensdag. Ons weet dat die Here gaan vir ons deurbreek op 'n bo-natuurlike manier. Sander sal self met die jeug reël op die jeuggroepie vir die Vrydag aand byeenkomste, hoe, waar, wat en so hulle gaan doen. Hulle gaan Vrydag aande ook by mekaar kom om by die kerk om dan die naam van die Here groot te maak. Ons gaan die jeug ondersteun, want hulle moet uiteindelik hierdie stokkie aanvat ergens in die nabye toekoms. So ons bid dat die Here hulle sal seën, dat die Here sal byvoeg daagliks en hulle geseën sal wees. Dan vra ek die bestuursraad om net vir my 'n oombliekie agter te bly. Ek gaan nie lank wees oor nie. Gee my woord. 2 minute dan is ons klaar. Net gou na diens. Om net onder die aandag iets te kan bring. En dan gaan ons 'n wonderlike offer vir die Here opneem. Amen. Dit is altyd lekker om vir die Here iets te doen en te kan gee, aan hom lof, eer en aanbidding te bring. Jy het net nou gehoor, een van die dinge waar die ryk jong man opgesnap het is, hy het sy seun weggebid oor dit, maar hy besef hy moet sy deel gee. As hy dit gehoor het. Mag die Here elkeen seën, elkeen wat so getrou gee, bonatuurlik, en die sluise van die hemel vir u oopmaak. Waar hy tekort het, sal hy voorsien. Amen. Ons gaan 'n wonderlike offergawe vir die Here opneem. Sit net so dat ek die seën van die Here op dit afbid. Vader, ons dankie dat ons ook in hierdie gedeelte van u koninkryk werk ons deel kan doen. Ons wil bid dat u elkeen wat gaan gee sal seën. Malagi sê, toets my hierin en kyk. En ons doen dit nie vanmôre om te sê ons wil die toets en hoe gou dit kan wees nie, want u het die bestemde tyd, dis 'n saad diep ingedruk en sal tot oorlopends toe vol uitspruit. Seën elkeen, seën die harte, is my gebed in Jesus heilige naam, en ons sê vir u dankie daarvoor. Amen en amen. Moet ek hier vir ons dat nie hy of die Seun of die Heilige Gees ooit sal wandel. Hulle is dieselfde gister, vandag tot in alle ewigheid. Prys die naam van die Here, u kan sit plek neem. Ek gaan vra dat James en Albert dan vir my vorentoe kom asseblief. Sander, neem nie.
is vanmôre 'n wonderlike voorreg om James en vir Albert hierdie doopwater te kan sit. Toe hy 2 weke terug na my toe kom, het my gebel en hy sê, pastoor, kan ek gedoop word? Sê ek natuurlik. Want dit is die Heilige Gees wat oortuig. Amen. Sien, 'n mens kan hulle ompraat, maar dan is dit nie reg nie. Die Gees oortuig. Amen. En ons gaan vanmôre vir ou Albert begrawe. By wyse van spreek. Die ou mens aflê. 'n Nuwe mens gaan opstaan. En die Here gaan jou nog magtig gebruik. Een ding is ek vanmôre geensins 'n twyfel in is dat die Here vir Albert, vir Corneels, die ander kinders van die Wet en James nog kragtig gaan gebruik. Amen. Dat die Here hulle gaan oplig en versterk. Want daar's 'n passie in hulle hart en as ek dit nou so mag net aan die kant af, dankie vir jou bereidwilligheid om ook te sê ek wil hier ook leer. Prys die naam van die Here. Dit is vir my kosbaar. Dis hoekom hy vorentoe stap. En ons ander maak 'n bietjie touwys om hier te help, net en dan vat hy jou. Prys die Here, want dis diens aan God. Amen. Amen. Dankie my kind, ek waardeer dit hoor. James, nou hoe dit nou gebeur is, toe kon ons ongelukkig nou nie vir Albert daardie selfde Sondag doen nie. As gevolg van die lang program wat ons gehad het met die, was bereid, maar ek het net geweet dit gaan baie lank gaan met die saamtrek en dit wil nou plaasvind, en ek sê vir hom, kan ons dit asseblief volgende Sondag doen? En Suster Rebek stuur vir my WhatsApp, pastoor, kan ons asseblief weer Albert se doop net uitstel? Hulle was waar gewees? Denneman. Ek sê nie, dis reg. Maar God het geweet. Hoekom? Toe praat ek met James. Hy het my gebel, skakel oor 'n ander saak waar ons weer die Here gaan nog vir hulle pad maak en die antwoorde gee wat hy sê wil is. En hy sê vir my, pastoor, kan ek asseblief saam Albert gedoop word? Natuurlik. So vanmôre gaan ons ou James ook weglê. Begrawe. En 'n nuwe James gaan ons aan die Here gaan julle nog gebruik om mense aan te trek. Hy het dit vir julle gesê op Efesiërs en die woord. Staan vas in die roeping waarmee God julle geroep het. En ek wil sê dankie vir daai boodskapies wat op die regte tyd deurkom en bemoedig. Ons waardeer dit opreg. Ons waardeer elkeen opreg. Nou om te kan sê ek het 'n kroon, 'n diamant in my kroon. Ek gaan nie lank besig hou nie, moenie bekommer nie. Gister daaroor gepraat oor die tannie wie ons daar ter rustig gelê het. Sy het hard vir die Here gewerk. Sê ek sal graag wil sien hoeveel diamante is daar nou aan haar kroon. Want sy het bitter baie mense na die Here toe gelei. Nou hierdie is die eerste diamantjies. Het een is Joseph binne, waarvan ek weet. Die ander is by die Here bekend. Mag die Here julle ook seën vir julle werk. Dankie dat julle hulle na die Here toe gelei het en na ons toe. Ons het lief geword vir julle almal. Kom uit my hart uit. Dis familie. Nou ek wil net vir julle vra, het enige iemand julle gedwing of julle omgepraat om julle vanmôre te laat doop? Niemand. En aangesien niemand hulle gedwing of omgepraat het nie, is dit dan vir my 'n voorreg om hulle vanmôre deur die doopwater te sit op hulle eie oortuiging en hulle eie geloof. Ek gaan vra dat Zander en Fanie net vir my die nodige hier kom doen en dan die verhitters in die water uithaal, terwyl ons gaan klaarmaak. Julle kan sommer hier saam met my julle kan sommer saam hier gaan. Ek wil net sê die water nie warm gemaak nie, dit het net die byt gebreek. Hulle kan saam ingaan terwyl nog 'n lekker koortjie gesing word en dan gaan ek vra dat Oom Gunther, as ons klaar is vandag, ek vra dat die bestuursraad net 'n oombliekie vir my wag. Ek gaan nie lank wees nie, dan as ek by ek wil hier ook nie lank nodig gaan nie. Dan sien ons mekaar 5 uur as die Here ons lewens spaar. Amen.
Vader, ons dankie vir hierdie voorreg wat ons vanmôre het om vir James en vir Albert deur die water te sit. 'n Voorbeeld wat U vir ons gestel het om gehoorsaam aan U te wees, en ek weet van hierdie oggend af gaan hier 2 nuwe mense opstaan om U te dien in gees en in waarheid. Hou hulle onder die kosbare bloed van die dag en elke aanval van die vyand. Hand vas, goed bewaar, beskerm hulle. En ek weet in hierdie môre vat hulle teen die boesems, en daar is vanmôre blydskap in die hemele, want die skrif verklaar dat daar is blydskap onder die engele vir een siel wat hom tot God bekeer. En vanmôre kan ons werklik wel sê, there's a new name, there's new names written down in glory in Jesus heilige naam. Amen. James, dan sal van Rensburg op jou eie oortuiging, jou eie belydenis, tot vergifnis van jou sondes, doop ek jou vanmôre in die naam van Vader, Seun en Heilige Gees.
Albert en Blanche, vanmôre op jou eie oortuiging, jou eie geloof en jou eie belydenis, doop ek jou vanmôre tot vergifnis van jou sondes, in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Ons prys Here. Dankie dat U vanmôre weer vir ons stilgestaan en versterk het. En ek wil bid, Here, dat U vir ons verder in hierdie dag ook wil seën. Dankie vir die doopdiens, liewe Here. En dankie vir Here vir die goeie diens, Here, wat vir ons gee. En ek wil bid, Vader, versterk staan verder in hierdie dag. Vir ons weer op die eindtyd na. Ek wil graag Here naam se volk. Amen. Amen.